Wanneer jy 'n produk uit die Delo reeks kies, het jy 'n vennoot wat jou entyd bystaan. Delo, saam gaan ons verder. A.L.G boerdery is nie net die grootste private sitrusboerdery in die Wes-Kaap nie, maar is ook bekend vir hulle vindingryke benadering tot die bedryf. Hulle het die eerste swart bemagtigingsprojek in die Sitrusdal vallei begin en ook die eerste ontgroeningskamer vir sitrus ingevoer. Daarby is hulle ook die eerste boerdery wat sitrus 12 maande van die jaar produseer. Vandag kyk ons na nog 'n eerste, die land se eerste plaaslik vervaardigde sitrus snoeimasjien wat deur hulle ontwikkel is en tans ook uitgevoer word. 'n Sitrusboom is 'n immergroen boom en omdat hy 'n immergroen boom is, is hy baie dig van blare. Nou die rede hoekom ons begin het om ons bome te snoei is om sonlig binne in die bome te kom, die bome se hoogte te beperk, dat die vrugte wat 5-6 meter bo aan die grond gesit het, met sonlig wat ons in die boom gebring het, het ons die vrugte 'n meter van die grond af gesit. Die masjien moet tamelijk aanpasbaar wees, want jy met die boom 3 hoeke sny. Dit was nogal tricky, maar ons het dit toereg gekry. Ons kan vertikaal snoei, ons kan om met 'n hoek snoei en ons kan horisontaal snoei. So ons kan ons bome oopmaak van alle kante af. 'n Sitrusboom is nie soos 'n sagte vrugteboom wat enkele lote het nie. Dis 'n bos en jy kan nie 'n bos met 'n skeer snoei, dit vat te veel tyd. Jy moet 'n masjien hê, dit word was deur die wêreld gedoen. Ons het maar net ons eie masjien ontwerp. Die masjien word op mamas brief vervaardig. Die verkoopprys, dink ek, is nou in die omgewing van R190.000 per masjien op jou trekker gemonteer. Wat hulle doen is, hulle monteer die masjien op die trekker wat jy het. Daar is masjiene uitgevoer Chili toe, Peru, Zimbabwe en Namibia. Hier loop omtrent tussen 180 en 200 van die masjiene reeds in Suid-Afrika. So daar is 'n groot reaksie op die masjien. Mense koop hom. Die standaard masjien het 4 lemme, groot 750 mm deursnee lemme. En elke lem het sy eie hidroliese motor. So as een lem is, dik tak, gaan vang, gaan al die lemme nie staan nie, miskien net daar een lem. Die hidroliese motor se slytasie is baie min. Al slytasie wat jy eintlik op die masjien het, is sy lemme. Jou lemme moet maar gereeld geslyp word. So jy moet ten minste 2 stelle lemme per masjien hê, dat jy altyd skerp lemme het. Maar as jy nou onderhoud snoei is, waar jy nie meer dik takke gaan afsaag nie, waar jy nou dun takkies per jaar afsaag, dan is dit nie so groot koste nie. So die onderhoud van die masjien is min. Jy moet nog altyd kunsmis gee vir die hoeveelheid tonne maat wat jy wil afhaal. Wil jy wil toch nie 'n boom saag en jy kry 20 ton waar jy 80 ton gekry het voor jy gesaag het. So jy moet jou boom bestuur en jy nog al die 80 ton kry. Jou kunsmis, geen besparing nie. Water, geen besparing nie. Pluktyd, wel. Want jy pluk nou omtrent die helfte sonder lere. En dit is nogal 'n groot koste om op 'n leer te klim en die vrugte bo 5-6 meter te haal. Nou die boom wat 3-3,5 meter hoog is, jy pluk 1 meter, meter en 'n half van die grond af, so jy het 1 meter wat jy moet leer pluk. Dit is vir my die grootste besparing in die snoei van sitrusbome. Die volgende besparing is spuitstowwe. Omdat jou boom nou oopgesnoei is, hoef jy nie meer 12,000 liter water op 'n hektaar uit te spuit nie. Jy kan nou 6,000 liter water op 'n hektaar uitspuit. Dieselfde effek. Wind is 'n baie groot probleem by sitrusvrug, want as daar windwerke op 'n boom is, dan kan jy hom nie as 'n eerste graad vrug koop. En as jy jou boom snoei en jy het jou vrugte binne in die boom gekry waar jou sterk ramtakke sit, dan het jy vrugte wat stil sit daar as die wind waai. So binne in die boom het jy baie meer vrugte wat geen merke het, is buitekant die boom. Die feit dat die ouens hom koop, wys dat die masjien werk. En almal wat hom het, wat ek ken, is tevrede met die masjien.
Wanneer jy jou produk uit die Delo reeks kies, het jy 'n vennoot wat jou entyd bystaan. Delo, saam gaan ons verder.